met nie. Ons sirkus Baselhoeltjie was een van die 5 sirkusse in die wêreld. Die beste 5 sirkusse in die wêreld. En ons was so trots daarop. So ons het 'n naam gehad wat ons moes opbou die hele tyd. So hulle het altyd gaan kyk na die beste artiste en die beste toertjies en die mense geboek en die oorseese mense het gekom en elke jaar is hulle weer weg en dan kom 'n nuwe groep weer in. So dis is my skoonma en skoonpa het altyd gaan kyk wat was nuut in die sirkus. So ons het altyd die top acts gehad. Wilmar en Suzanne Wilkie het albei hulle lewens aan die sirkus toegewy en hulle het hulle passie vir vermaak aan hulle 2 kinders, Robert en Susie, oorgedra. Well, I'm the first generation of circus. Because my mother came from private life and joined the circus and my father bought the circus. That was his great passion in his whole life. Of all the adventures he did in life, circus was his biggest love. I started working when I was 3.5. And I always played circus whenever we came on holiday. It was just circus. I never wanted to do anything after school, just circus. Susie het haar slag met diere by haar ma geërf en was verantwoordelik vir die opleiding en toertjies van die sirkusdiere en later jare ook akrobate. Haar broer Robert het 'n liefde vir olifante gehad. Circus life was extremely difficult. A lot of traveling, a lot of ups and downs. Different nationalities you had to deal with, and it was generally a completely diverse lifestyle. As jy nou terugkyk na jou lewe, sal jy dit alles oordoen? I would say that one of the best days of my life was on the circus. I mean, it was the most enjoyable time of my life. It was an experience. I would definitely do it all again. It was worth it, yes. Die sirkuslewe was vir hulle die moeite werd ten spyte daarvan dat hulle al hele lewe, dit wil sê die diere, tente en karavane, in 'n oogwink moes kon oppak. Ons het 11 maande 'n jaar getoer en ons kon 6 dorpe in 6 dae speel met 2 shows elke dag. En ek persoonlik het vir 23 jaar getoer. Karen het in 1982 by die sirkus as 'n danser aangesluit en dit was nie lank voordat sy met Robert, die sirkusbaas se seun, getroud is nie. Sirkuslewe is 'n fantastiese lewe, maar ons ook baie beskermd, want daar's dinge wat ons nie van die buitelewe geweet het nie. Jy weet, soos ons het in 'n klein village gelewe en dit is al wat ons eintlik geken het. En so het ons getoer van dorp tot dorp en toe ons nou klaar maak vir die sirkus, was dit nou asof ons weer gebore is en ons moet nou gewoon raak aan nuwe dinge. Jy weet, soos net om 'n elektriese plug aan te sit was wonderlik. Want op die sirkus het ons mos nie dit gehad nie. Ons het krag 'n uur voor die show gehad en 'n uur na die show die aand die krag afgegaan en ons water was ook met 'n hosepipe aangedra. Jy weet, so lewe was vir ons ons het nie geweet hoe moeilik ons lewe was tot ons hier opgehou het met sirkus nie. Om net in 'n plek in te loop en in die hele ding move nie. Want jy weet in 'n karavaan, alles beweeg in 'n karavaan. Was dit nie moeilik om 'n familie en jou kinders groot te maak in die sirkus nie? Weet jy, as jy trou en jy's verlief en jy dink nie aan die toekoms nie. So ons het nie so baie aan die kinders gedink nie. En toe die kinders nou moet begin skool toe gaan, toe was dit nou 'n bietjie vir my van 'n groot probleem. Want ons het probeer om 'n private tutor te kry op die sirkus en ons het 'n caravan gekoop en alles vir hulle, maar ons kon niemand kry nie. En toe ons al maar in 'n koshuis sit in Johannesburg, wat ons harte gebreek het. So dit was moeilik, maar hulle het altyd gevlieg na ons toe na weke of in vakansietyd. Hulle kinders